Ouma gee 'n groot poep. Amber. Ons sit om die tafel, Sondagmiddag stil. Ouma bring die kos, alles lyk so chill. Die hoender en die rys, ja, alles ruik so reg. Maar niemand is reg vir wat nou kom. O wee, o weg. Sy vat nog 'n happie, kyk rond met 'n grin. En toe gebeur dit, ja, toe begin die ding, hy. Ouma gee 'n groot poep. Die hele huis raak stil vir 'n oomblik. Hoop. Ouma gee 'n groot poep. En almal kyk rond, maar niemand wil praat nie. Nope. Die hond hardloop vinnig, die kat klim hoog. Oupa hou sy asem, sê: "Ek's nie betrokke nie, hoor." Die vensters gaan oop, die gordyne waai wild. Maar ouma sit rustig soos 'n koningin, so mild jou. Sy sê: "Ag my kinders, dis net hoe dit gaan." En vat nog 'n happie, sy's nie eens skaam nie, man. Ouma gee 'n groot poep, sterker as die wind en vinniger as 'n sweep. Ouma gee 'n groot poep, maar ons lag nou almal, want dis net deel van die groep. Familie bly familie, maak nie saak wat gebeur. Selfs al bring ouma 'n ekstra geur. Oh! Ouma gee 'n groot poep. En hierdie storie gaan ons nooit vergeet nie. Nope. Ouma gee 'n groot poep. En elke Sondag wag ons vir nog een hoop.